Ontmoet vir Anton. Anton is die jaar oud genoeg om vir die eerste keer te kan stem. Maar hy is nie seker vir watter party om te stem nie en wil graag 'n ingeligte besluit neem voor hy sy kruisie trek. Meeste van Anton se vriende gaan vir 'n sekere party stem omdat hulle glo die party die grootste moontlike oppositie is en hulle hou van meeste van die beloftes wat die party maak. Maar Anton is 'n slim stemmer. Hy weet beloftes is een ding, maar 'n party se beleid is waar 'n mens regtig kyk of 'n party aan jou 'n beter toekoms en diens gaan kan lewer. Anton het gaan ondersoek instel in verband met die huidige regering, die grootste oppositieparty en die VF+ se beleid en kon die volgende gevolgtrekking maak. Anton wil eendag gaan werk na sy studies en kan dus nie vir regstellende aksie stem nie. Anton oorweeg dalk om na 'n paar jaar se ervaring sy eie besigheid te open en kan dus ook nie vir swart ekonomiese bemagtiging, in ander woorde BEE, stem nie. Anton wil eendag sy eie eiendom besit, het sy dit 'n plaas of 'n stedelike erf, en dus weet hy dat hy nie vir grondhervorming kan stem nie. Anton het toe besluit om vir die VF+ te stem, die party wat 'n regverdige beleid het en wat nie teen hom diskrimineer nie. Anton is dus 'n slim stemmer. Wees soos Anton en stem VF+.